welkom terug bij ons kinderkerk. Ek is so blij om weer samen met jullie te wees. Mijn naam is Carla, vir die van jullie wat mij niet ken nie. En ons is bezig met ons verkleermannetjie thema. Oké, so die week is ons nog steeds bezig met die kleur goud. Ek is baie opgewonde vir vandagse lesie. So jullie kan so lang jullie Bybels kry, maar ons gaan nie baie daai lees vandag nie. So jullie kan jullie Bybels oopmaak by 1 Samuel 3. Oké, cool. So ons begin met ons lesie. So vandag praat ons oor Samuel. Samuel was een klein sientjie wat bij die priester Eli gewerk het. Nou, een priester is soos een pastoor of een dominee. Samuel het elke dag vir Eli met werkies gehelp. En die Bijbel sê dat Samuel al baie van God gehoor het, maar hy het dit nog nie geweet nie, omdat hy nog nie vir God geken het nie. Have you ever felt that you are too small or too young to do certain things? Like, you want to go swim on your own, but your mom says you're too young or too small, or you want to go buy sweeties, but again your parents say you're too young or too small. But in this story, Samuel will quickly learn that God speaks to young or small children too. You don't have to be big for God to call you. So, baie vroeg in die oggend, toe dit nog donker was, die son was nog nie eens op nie, het Samuel iemand gehoor om roep. En hy word wakker en hy dink, wie roep my? En hy hardloop toe na Eli se kamer toe en hy maak vir Eli wakker en hy sê, hier is ek, jy het my geroep. En Eli vee nog so die slaap uit sy oë uit en hy kyk vir Samuel en hy sê, ek het jou nie geroep nie, gaan terug gaan slaap. En Samuel dink toe vir homself, het hy dit verbeel dat iemand hom roep? Het hy dit gedroom? Maar ons weet dat hy nie het nie. Ons gaan nog leer wie het hom geroep. Samuel gaan toe terug na sy bed toe. Hy klim in die bed, hy trek die kombers styf teen hom op en hy probeer weer slaap. Omtrent net toe hy in die bed is, toe roep iemand hom weer. Samuel, Samuel. En hy dink, ag nee man, wie is dit nou weer wat my roep? En hy staan op en hy hardloop met sy kaalvoetjies na Eli toe en hy staan weer by Eli. Eli, hier is ek, jy het my geroep. En Eli dink, nee, ek het jou regtig nie geroep nie, gaan terug gaan slaap. En Samuel raak nou 'n bietjie geïrriteerd, want wie is die persoon wat hom die hele tyd so roep? When Samuel got back into bed, he was barely back in his bed, God called him again. Samuel, Samuel. And then he got up and he slowly walked back to Eli and he stood there. Here I am, you called for me. Vandag praat God met ons deur die Bybel. Partykeer praat hy nog met ons soos Samuel, soos wat hy vir Samuel geroep het met 'n stem. Maar meest van die tyd praat hy met ons deur die woord wat ons lees in die Bybel. Hy kan deur ander mense ook praat, maar ons beste source om van God te hoor is van die Bybel. Ons gaan aan met ons storie. So Samuel went back to Eli for the third time and he stood there. Here I am, you called me. Ons lees. 1 Samuel 3 vers 8 tot 9. Toe besef Eli dat die Here vir Samuel roep en Eli sê vir Samuel, gaan lê en as iemand jou weer roep, sê jy, praat Here, u dienskneg luister. En Samuel gaan toe weer terug na sy kamer toe. So aan die einde van die story sien ons dat Samuel toe in sy kamer aangekom het en in die bed geklim het en toe die derde keer toe roep God hom weer. Maar die keer het hy geweet wat om te doen en hy sê toe, praat Here, u dienskneg luister. God het 'n amazing plan vir Samuel gehad en hy praat toe met Samuel en geef hom instruksies en God vertel toe vir Samuel goedjies wat hy vir Eli moet sê. So Samuel, al is ons klein, praat God met ons ook. Hy kan ons roep, hy kan ons instructies gee, hy kan ons help met goeders. En dis so amazing dat ons daarvan kan deel wees. So vandag wil ek julle encourage dat al is jy klein, al voel jy dalk jy is nie belangrik genoeg dat God met jou kan praat nie, is jy baie baie belangrik en hy wil definitief met jou graag praat. Ons moet hom net leer ken en weet hoe sy stem klink. So vandag gaan ek vir julle huiswerkies gee, paar vragies wat julle kan antwoord, maar voor dit gaan ons gaan afsluit met gebed. Julle kan julle oogies toemaak. Dankie liewe Jesus, dat U so lief is vir ons. Dankie dat U met ons kan praat, al is ons klein.
dankie dat u vir ons so so lief het. Ek bid dat ons meer van u sal leer en dat ons u se stem sal kan herken. Amen. Bye.